Galasiërs 6 vers 9 lees ons: Moenie moeg raak om goed te doen nie. Laat ons aanhou om goed te doen. Dis my so belangrik dat jy vandag weer moet hoor dat jy waardevol is en dat dit wat jy kan doen vir ander waarde het. Baie keer dink ons dat ons moet iets groot doen vir iemand anders om 'n ware impak te maak. Baie keer is ek in die motor besig om te bestuur en ek sien al die mense om my wat geweldig swaar kry en ek dink net partykeer, maar wat gaan my enkele kospakkie nou regtig help of my waterbottel wat ek vir die persoon gaan gee of die appel of wat ook al. En tog besef ek dat ek dit steeds vir daai persoon moet gee en ek moenie ophou nie. Partykeer kan hierdie gevoelens dat jy nie regtig 'n reuse impak maak nie, kan jou op 'n manier verlam en maak dat jy dink, ag, jy weet, dit gaan in elk geval nie 'n reuse verskil maak nie, kom ek los dit eerder. Wat is dit nou regtig werd? Maar dis juist dan, wanneer jy moet besef, partykeer moet 'n mens aanhou om goed te doen. Al is dit net om in liefde te reageer en geduldig met iemand te wees. Vriendelik met iemand te wees. Dalk is dit om net daar waar jy is vir iemand te bid. Dalk is dit om 'n SMS vir iemand te stuur of iemand te bel en te hoor hoe dit met die persoon gaan. Wat dit ook al is, jy kan 'n verskil maak en jy besef dalk nie die impak van jou verskil nie. In my eie werk het ek al gesien dat ek partykeer met mense te doen het op 'n gegewe moment, dalk 'n preek of 'n praatjie gelewer het en hulle sal vir my sê dit het 'n verskil gemaak. En is soms moeilik, want mens sien nie altyd die vrug van jou saad nie. 'N paar jaar later weet jy nie regtig of hulle nog eintlik daardie praatjie onthou nie. Maar dit het partykeer 'n geweldige impak, sonder dat 'n mens dit self besef. So die oomblik wanneer jy dink dat dit wat jy doen nie genoeg is nie, of nie regtig 'n verskil maak nie, besef net nou, dat dit 'n Godgegewe opdrag is, dat jy moet aanhou om goed te doen, en dat dit regtig waardevol is, sonder dat jy dit weet. So hou aan om goed te doen, mag dit jou inspireer om oor te gaan in 'n aksie en om nie terug te val en passief te wees en te dink dat dit nie goed genoeg is nie. Dit is my gebed en my wens vir almal van ons.